Daniel kuier vanoggend saam met my op Radio Fynbos in die program Ons Gesels met oor sy nuwe enkelsnit Doringdraad Daisies. Daniel, baie welkom by ons in die program. Goeiemôre Karen, hoe gaan dit? Nee man, dit is altyd vir ons lekker as ons nuwe musiek het, want radio kan nie sonder musiek nie, so ons kan nie sonder julle ouens nie, so dis vir ons 'n voorreg om met jou te gesels. En ons kan ook nie sonder radio nie, so baie dankie vir julle ook. Nee, dis wonderlik. Lekker. Nou Daniel, vertel gou vir my, natuurlik is daar altyd betekenis agter musiek en die lirieke. So, wat was die proses van hierdie nuwe lied vir jou en waar kom dit vandaan? Jong Karen, wat gebeur het is, ek het laas jaar Oktober het ek en een van my vriende, Fran Prins, het saamgewerk aan 'n video-opname, advertensie-video-opname vir 'n sekere show wat ons sou gedoen het daar Oktober later. Ja. En intussen het hy gesit en na ons die hele video geskiet het ons oorkant mekaar gesit en ons bietjie koffie gedrink na die tyd. Ja. En hy sê toe vir my, ek het 'n liedjie wat by jou stem gaan pas dat ek geskryf het. Ek sê okay, speel vir my en hy speel vir my en dadelik raak ek, jy weet ons 'n liedjie vir 'n kunstenaar soos 'n babietjie. Ja. En ek sê toe vir hom, hoorie, so ek is verlief op hierdie song. Ek love hierdie song, wanneer kan ek die liedjie opneem? Hy sê vir my wel, laat ek kyk wat ek kan doen, want hulle het mos labels en al daai goeters en tussenin het ek toe nog 2 songs geskryf. Laas jaar het ek 'n liedjie uitgebring in Desember, bietjie rus en tussenin na dit het ek nou 'n song geskryf, Hartsreën wat 'n duet is en dan ook Midnight Heartbeat en ons sou toe Hartsreën opgeneem het nou vroeg hierdie jaar, in plaas nou van Doringdraad Daisies, want die proses het bietjie langer gevat om die song te kry. Ja. En net voordat ek Hartsreën wou opneem, studiotyd was geboek alles, toe sê Fran vir my, hoorie my maat, die song is jou en jy kan hom opneem. Vraggies waar ek skuif Hartsreën een kant toe en ek sê toe nee, hierdie song is myne en ons neem toe vir Doringdraad Daisies op. So dit kom definitief van Fran Prins se pen af. Maar toe jy die song hoor of die lirieke lees of wat ook al, wat is dit wat uitgestaan het in dit en wat maak dit vir jou so besonder? Hoekom wou jy dit sing? Wat het vir jou uitgestaan? Jong, toe ek die eerste onderhoud gehad het van ek die song uitgebring het en hy doen ongelooflik goed. Toe vra mense Doringdraad Daisies. Hoekom Doringdraad Daisies? Wat beteken Doringdraad Daisies? Ja. Nou Karen, ek gaan vir jou 'n stukkie lees wat Doringdraad Daisies vir my beteken en dit het bietjie meer 'n prentjie geskep vir die mense. Ja. Doringdraad Daisies is nie net nog 'n song nie, dis 'n storie van lewe, liefde en die mense wat saam met jou stap. In elke verhouding, vriendskap en selfs in die lewe self kry ons daisies en doringdraad, die mooi, die sagte oomblikke vol liefde en vreugde, maar ook die moeilike tye wat seermaak en ons toets. Maar dis juis in daardie doringdraad oomblikke waar ware liefde wys wat dit is. Ware liefde gaan nie net oor die goeie dae nie, dit gaan ook oor iemand wat jou hand vashou wanneer jy die wêreld te swaar raak. Wat langs jou die pad sal bly stap as jy nie antwoorde het nie, wat omgee, ondersteun en hoop bring wanneer jy die nodigste het. Mag hierdie lied jou herinner dat jy nie alleen is nie, dat selfs tussen doringdraad daar steeds daisies blom, dat daar steeds hoop is, liefde is en mense wat regtig omgee. Jy weet, en dit is so mooi en ek meen dit is vir my is dit natuurlik ek skryf self en ek is verskriklik lief vir Afrikaans en vir woorde. En wat hierdie doringdraad daisies onmiddellik by die prentjie wat dit by jou wek is, ek meen doringdraad is altyd in die veld. Dis verlate, dis leeg. Doringdraad is iets wat definitief iets wil uithou. En dan hierdie daisy wat net daar groei in die veld, dit skep hierdie visuele van, jy weet, in daai slegte is hierdie mooi. So dat jy's so reg. Dit is presies wat dit opwek by 'n mens en is pragtig. En ek dink dis en weet jy wat? Ja. Karen, ekskuus, in die ander sieningspunt sien ek dit ook dat weet ek sien dat God is ons doringdraad. Doringdraad is sterk. God sal 'n doringdraad span. Ons is die daisies, die sagte oomblikke, ons hartseer, ons pyn, ons moeilike tye wat ons deurgaan. Ons kan daai daisies aan daai doringdraad hang. God is daar vir ons. Hy sal hom span tot hy nie meer kan nie. Jy verstaan? En dis presies hoe ek dit ook sien. Ja, dis beautiful en ek dink die ding van dit ook is musiek is mense kan relate met dit. So ek dink dis ons almal is baie keer, jy weet, tussen die duiwel en die diep blou see, daar waar dit moeilik gaan. En dan is dit goed om te weet daar is iets wat standvastig is in ons lewe. So dis beautiful en ek dink baie relatable.
Maar Daniel, ek wil gou by jou hoor, jou loopbaan, jy het baie musiek al vrygestel en baie prestasies ook gehad en so aan. Maar wat is van jou hoogtepunte in jou loopbaan vir jou tot dusver? Sjoe, weet jy, ek dink is wat toe ek my eerste album in my hand vasgehou het in Ja. 2010 en weet ouens soos Bobby Angel en Billy Forrest, die Country Legends het dit moontlik gemaak vir my om dit te kan doen. Hulle het my eerste CD produce Ja. en wat vir my baie groot hoogtepunt ook was weet daai tyd ek was 23 jaar oud en my CD se naam was Nat agter die ore. Heel toevallig het hom Billy Forrest die naam gedroom. Ja. En gesê Danny, you're still young, so jy's nog nat agter die ore, het hy altyd vir my gesê. So, En ek sê vir jou Boepie, Soemap en Boepie was my eintlik ewen vandag nog een van die songs wat regtig waar uitstaan ja. na 16 jaar. Ja. En om 'n nominasie te kon kry na 3 maande in daai tyd toe dit Huisgenoot Tempo Awards nog was. Ja. Weet ek was jonk, ek is Ja. onervare in die hele bedryf en alles. En dit was my groot eer en prestasie gewees om 'n nominasie te kon kry soos Ja. daai, want weet die Huisgenoot Tempos was daai tyd soos ons Grammys in Suid-Afrika. Ja. So dit was 'n groot oomblik vir my, maar weet jy wat? My hoogtepunte sal ek sê is die mense. Ja. Die mense wat ek op die pad ontmoet. Ja. Die plekke wat ek sien. Ja. Die plekke waarheen ek gaan. Dit is net skrikwekkend hoe mooi ons land is en hoe Ja. mooi ons mense is eintlik. Ja. Ons sien altyd, weet ons lees en sien altyd die slegte dinge in die wêreld, veral in ons land, maar Ja. daar's ook tog so baie mooi goed ook. Weet Net baie mooi daisies as ek dit so Ja, kan stel. dis Ons waar. baie doringdraad daar buite, maar die daisies is daar. Ons is net geneig om ons oë toe te maak en net na die lelike goed te kyk. Weet Ja. as jy Facebook of enige 'n social blad oopmaak, dan is dit altyd weet 'n oorlog of 'n fight of 'n dit of 'n dat. Dis Maar waar. eintlik is daar dalk 'n baba gebore en Ja. weet dis alles sulke mooi goeders wat ook gebeur, maar mense skryf nie oor dit nie. So Nee. ek dink die mense in my lewe is my hoogtepunte. Een van my hoogtepunte want ek dink ek doen wat ek doen want ek's lief vir mense. Net so. Maar hoorie Daniel, dis nou vir my baie ironies. Ek gaan nou net nadat ek nou met jou gesels ek met Jan de Villiers van die DA, hy's die woordvoerder vir die DA. En ons gaan praat oor immigrasie en al hierdie dinge. So ek gaan vir Jan sê, hoorie ons doringdraad is te min in die land, maar hey, daar's daisies, jy weet. So Dan werk. Ja, Daniel, maar ek wil gou vir jou vra, as iemand wat 'n loopbaan, jy weet, met musiek gemaak het en jy weet oor 'n lang tyd nou al met musiek werk, wat is jou raad aan jong mense wat daar buite is en sê hoorie ek wil sing vir 'n loopbaan, ek is lief vir musiek, ek wil skryf. Wat is jou raad aan jong opkomende kunstenaars? Interessante vraag. Ja. Weet ek het daai vraag vir myself gevra 16 jaar terug toe ek professioneel begin het. Ja. Ek dink is uithou vermoë. Hou aan doen wat jy doen. Ja. Ergens gaan iemand jou sien. Ja. Mense is geneig om te vinnig op te gee as Ja. iets nie werk nie. Mens weet nooit, dalk is daai eerste song nie die treffer nie. Weet baie kunstenaars wat groot name daar buite is, het groot songs uitgebring, maar nie een van hulle het hits geword nie. En so ek sal sê hou aan doen wat jy doen en probeer oorspronklik wees. Probeer jou eie stempel daar sit daar buite. Moenie probeer soos iemand anders klink of iemand anders wees nie, want jy's tog uniek op jou eie manier. So ek sal net sê hou net aan en something will happen one day. Ja. Maak nie saak wanneer nie. Dit gebeur altyd op oomblikke soos myne in 2010 was heel toevallig. Ek het vir hom Billy Forrest se 70ste verjaarsdag gedoen. Waar ek saam met hom gewerk het in Middelburg en hy het toevallig toe ek Boepie gekry by Henny Nel wat hom geskryf het in Pretoria so 'n maand terug. Ja. En ek het die song begin sing en die aand sing ek hom daar en hier sê Billy Forrest my hoorie, so we gonna do 'n album with you. Jy verstaan, dit gebeur, daar's 'n 70ste verjaarsdag. Dit was nie eens by 'n groot show of 'n fees nie. So dit wys jou dit kan gebeur op plekke wat jy die minste verwag. Wat jy die minste, maar ook omdat jy dit doen vir die passie daarvan. Dis nie noodwendig omdat jy gaan soek vir dit nie of dit maak nie. Ek het ja, ons almal het daai storie in ons lewe waar jy dit gedoen het vir die liefde van die saak. Maar
Daniel, ek wil gou by jou hoor, wat is daar wat ons kan na uitsien vir 2026, 2027? Waaraan werk jy op die oomblik? En is daar enige drome vir jou in die toekoms? Daar is definitief, ons is besig met nog musiek. Ons bring definitief Hartseenie uit wat 'n duet is, gaan wees met 'n pragtige dame, ek kan nie te veel wegklap nie. Goed, En dan doen ons ook Midnight Heartbeat, is 'n Engelse liedjie wat ek geskryf het, 'n bietjie meer 'n 80s aanslag het, Okay. bietjie lekker meer 80s vibe, maar ook 'n Engelse liedjie, my eerste Engelse. Eintlik intussen het ek en Dennis hier ook 'n song vrygestel net na hy dood is. Ja. To Love Somebody wat bloody goed doen nog steeds op radio. Ja. Ek weet nie of julle hom het nie, as julle hom het, sal ek seker maak julle kry hom. Yes. Was ook om Dennis se laaste duet wat hy opgeneem het Ja. voor hy voor hy oorlede is. Maar in any case, ons het Ouma se Raad, my TV-reeks, seisoen 2 Okay. wat ons gaan skiet. Ek het ons reeks 1 net voor lockdown geskiet wat ongelooflik goed gedoen het en nog steeds goed doen. Yes. Waar ek met 13 oumas onderhoude gedoen, ons het lekker gepraat boererate, bygelowe, ou vrou stories. Oh, wow. En ons het kos gemaak van hulle oumas en of hulle ouma grootjies af of hulle van hulle ma se tyd af, want ek het gevoel die idee het gekom van ek het gevoel die jonger mense dwaal bietjie weg van hulle roots af. Alles is social media, dit neem heeltemal al die kinders se lewens oor. Yes. So weet ons het as kinders het ons kleilat gespeel op die plaas, weet ons het ons het 'n klomp, ons was nooit eers in die huis nie. Ja. Daai tyd mag jy nie gewees het, die ouers was te streng. Ja. Maar ek sê vir jou so Oumas Raad 2 kom definitief uit. Ek en Ferry Steyn van Artist Village is besig met 'n nuwe podcast program wat dit ook 'n reeks gaan wees waar ek onderhoude gaan voer met sekere mense. Ek kan nog nie te veel verklap daar nie. Dit gaan ongelooflik interessant wees. Die program se naam gaan wees Siel en Sout. Oh, lovely. So en dan dit shows. Show soveel as wat ons kan en nuwe materiaal uitbring sodat julle dit kan kry en vir die mense mee kan deel. So ek werk hard. So ek sien baie uit na baie dinge hierdie jaar en volgende jaar. Ag, dis ongelooflik. Ag, en man, dit is lekker om met jou te gesels en dankie vir die tyd wat jy vir ons gegee het, Daniel. En mag die toekoms regtig vir jou, jy weet, goeie dinge inhou. Ons is opgewonde om te sien wat nog gebeur. Karen, baie dankie en dankie vir julle ook. Ek sê mos daar's nou een ding, kyk, social media neem nou half basies oor. Ja. Maar daar's geensins enige manier nê wat enigiets radio gaan oorneem nie, want dit is een van daai dinge wat sal stick forever. Ons is opgewonde om dit te hoor. Ek het nou die dag gesprekke gehad met iemand rondom radio. Jy weet, dit is lekker as 'n ou nog FM het en jy kan die kar se radio aansit. Mense luister altyd in die kar radio. Wanneer dit kom by om radio te stroom, dan sit so 'n bietjie 'n perd van 'n ander kleur. Maar die ding is, wanneer 'n mens iets doen en jy lief daarvoor is, dan sal daar altyd iemand wees wat luister. So ons is dankbaar. Ons is dankbaar daarvoor. En dankie. Ek self ook ekskuus Karen, ek self het ook nie 'n fisiese radio in my huis nie, want ek kan nie ons nou wanneer laas ek radio gehad het in my huis nie, maar ek stream ook. So ek sal my gunsteling radiostasie stream, maar nie net nou my gunsteling, ek sal julle luister, ek sal 'n klomp mense luister. En dan in my kar, mense vra van my ook baie kere, wat luister jy as in die kar? As ek sê radio. Ja, dis daai ding. Nee, ek dink dis hier om te bly. Dit mag dalk anders lyk in die toekoms, maar dankie vir jou tyd, Daniel, man. Nee, dankie vir julle ook en asseblief die mense moet my gaan volg. Ek is op Facebook, ek is op TikTok, Twitter, Instagram. Ek kan nie veel Twitter nie. Ek kan nie eens onthou wanneer laas ek Twitter gebruik, maar Instagram, TikTok, Facebook. Hulle kan net gaan search Daniel Hofman, FFN let wel. Yes. En dan saam met my gaan kuier, gaan volg my musiek en gaan luister dit en geniet Doringdraad Daisies. Maak dit tog daai mooi deel van jou lewe ook. Nee, verseker. Dankie Daniel. Mooi dag vir jou en ons gesels weer.